welkom by hierdie geleentheid waar ons op hierdie sondagoggend so saam met mekaar die Here se teenwoordigheid op 'n besonderse manier kom opsoek. Ons is nou in 'n tweede tydperk van inperking en ons is baie onseker oor wat die volgende paar weke en maande vir ons gaan oplewer. Dis 'n tyd van bekommernis. Dis 'n tyd dalk wat 'n mens ook angs kan ervaar. Miskien frustrasie met die situasie waarin jy niks kan doen nie. Maar ons word vanoggend ook uitgenooi om te onthou dat die Here in hierdie wêreld is, dat dit sy wêreld is, dat hy God is. En ons word uitgenooi om te besef dat God aan die werk is en dat ons deel kan wees van sy werk. Kom ons gebruik hierdie volgende woorde om ons self stil te kry, om ons af te rat en om ook die uitnodiging te hoor van die Here dat ons nou in sy teenwoordigheid kan kom wees. Wees stil en weet dat ek God is. Wees stil en weet dat ek is. Wees stil en weet. Wees stil. Broers en susters, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Ons gaan vanoggend saam lees uit die brief van Petrus, 1 Petrus 1 vers 3 tot 12. In die 1983 vertaling skryf hulle aan die bokant van hierdie brief, die hoofdoel van die brief is om gelowiges wat verspreid gewoon het in die noordelike streke van Klein-Asië en wat terwille van hulle geloof vervolg en onderdruk word, te bemoedig. Petrus skryf hierdie brief aan mense wat waarskynlik grootendeels kom uit 'n heidense agtergrond, wat blootgestel was aan die Joodse geloof en so die God van Abraham, Isak en Jakob ontmoet het, en wat ook intussen deur die evangelie vir Jesus Christus geleer ken het en hom aangeneem het as hulle verlosser. Mense wat swaar kry, mense wat onseker is, wat bekommerd is oor wat die toekoms vir hulle inhou,
mense wat ook uitgelewer voel aan magte en kragte om hulle. En as gelowiges weet dat het is omdat hulle geloof, dat hierdie lyding, hierdie onderdrukking oor hulle kom. Petrus skryf hierdie brief aan hulle, om hulle te bemoedig. En voordat ons hierdie gedeelte dan gaan lees, kom ons raak saam stil voor die Here. Liefdevolle, getrouwe, hemelse Vader, ons wereld is ondersteboe gekeer. Aan die begin van die inperking was het vreemd, selfs opwindend, te avontuur. Maar ons sien by die COVID-19 virus doen in Italië en Spanje, ons sien het steeds en nog meer in Engeland, in die VSA en al hoe meer ook in Suid-Afrika. Hoe ons as mense die virus aangee van mekaar en het plek gee om te groei onder ons. Dit bring ons sekerheid en bekommernis in ons huise. Dit steel mense se vreugde en geluk. Dankie vir elke leier wat verantwoordelik in hierdie tyd lei. Dankie vir elke dokter, een medische werker, wat so soldaten in die oorlog hulle lewens waag om ander te versorg. Dankie vir elke noodsaaklike diens wat gewone mense lewe, om ander te voorsien van die dinge wat hulle nodig het om van te lewe. Dankie vir elkeen wat na ander uitreik en mekaar bemoedig. Ons ervaar werklike saamhorigheid oor alle grense. Dankie ook vir die toets waardeur ons lewens en ons keuses en ons verhoudings nou gaan. Dat die paniek wat die virus saai, ons uit 'n ander hoek na onsself en ons samelewing laat kyk. Dat ons weer dink oor hoe ons leef en of het altyd goed is vir ons verhoudings met mekaar, met die aarde en met U. U is ons lewe, Here. Deur U leef en beweeg en bestaan ons. Ons bid dat U ons gedagtes en ons harte nou oop sal maak vir U woord en U gees. Dat U ons sal voed met U woord. Dat U ons sal help om perspektief te hê in hierdie tyd. Om vreugde te en blydskap in ons lewens, in U. Ons bid dit in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets, en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie. Deur in hom te glo, al sien julle hom nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. In die Grieks is die hele vers 3 tot 12 een lang sin. Dit is 'n loflied aan die Here. Waar Petrus sê dat die Here die bron is van hoop. Dat die Here Jesus Christus die inhoud is van hierdie gelowiges wat onderdruk is se geloof. 'N mens sou verwag dat Petrus sy brief begin om met hulle te praat oor hulle omstandighede, oor wat hulle ervaar en hoe hy meegevoel met hulle het en verstaan dat hulle swaar kry. Maar Petrus begin nie so nie. Petrus besef hoe verlammend vrees kan wees. Hoe verlammend vervolging en lyding, hoe dit een mens in een draaikol kan vasvang waarin jou gedagtes net die hele tyd besig is. Met die swaar, met die onsekerheid, met die bekommernis, die frustrasies, die wanhoop by tye. En Petrus doen 'n wonderlike ding in hierdie uitnodiging vir hierdie gemeente om saam met hom die Here te loof.
Hy maak hulle gedagtes oop. Hy laat hulle verby hulle omstandighede kyk en herinner hulle aan werklikhede wat hulle in die geloof aangeneem het en ontvang het, maar bedreig om te vervaag onder die lyding, onder die swaar kry, onder die vervolging wat hulle nou beleef. Petrus begin vers 3 in die 83 vertaling met die woorde: aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy nooi die gemeente uit om God te loof, en hy kon die Here op baie maniere aan hulle herinner het aan die Here. Hy kon vir hulle gesê het aan God, die getroue God van Abraham. Of hy kon gesê het God, die magtige Here van Moses, wat hulle uit Egypte uitgelei het met magtige dade. Of hy kon vir hulle gesê het God, die verheerlikte God van Jesaja, wat in sy heerlikheid verskyn. Maar Petrus kies om vir hulle te sê, kom ons loof saam vir God, die Vader van Jesus Christus. En met daardie woorde herinner hy hierdie mense in hulle swaar, in hulle lyding, in hulle onsekerheid. Herinner hulle aan wie God is en hoe ons God leer ken deur sy seun Jesus Christus. Ons leer ken die Here as Vader wat hom ontferm oor sy kinders. As 'n God wat 'n intieme verhouding met sy seun het en ook met ons, die broers en susters van sy seun. Dat God hom ontferm oor ons, dat hy deernis het met ons, dat hy genade het vir ons. Dat hy die Vader is van die goeie herder wat sy skape by die naam ken. Dat dit God is wat ons naam in sy handpalms gegraveer het, wat weet as daar 'n haar van ons koppe afval, wat vir mossies tyd het en vir hulle omgee, en hoeveel te meer nie vir sy kinders nie. Hierdie woorde, God die Vader van Jesus Christus, herinner ons aan God se genade, God se liefde, God se deernis vir ons. En dan bevestig Petrus dit as hy sê, in hierdie Vader se groot ontferming, in sy omgee, sy deernis vir ons, het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Die lewe wat ons ontvang het is nuut omdat Jesus Christus lewe, omdat hy opgestaan het uit die dood. En deur sy opstanding skenk God aan ons hierdie nuwe lewe. En hierdie nuwe lewe sê hy hou belofte in. Dit is 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Hierdie mense soos ons was waarskynlik baie bewus daarvan van hoe verganklik hulle self is. Met COVID-19 se syfers wat elke aand op die televisie flits van soveel nuwe gevalle van COVID-19. Maar baie erger, die afgelope 24 uur het soveel duisend mense gesterf aan hierdie virus. Niemand van ons op hierdie aardbol twyfel aan ons verganklikheid nie. Dit is hoekom ons by die huise is, dit is hoekom ons onsself laat inpak, omdat ons nie net bekommerd is oor ons eie verganklikheid nie, maar ook oor die verganklikheid van ander rondom ons. Brose mense wat deur ons aangesteek kan word. Maar ons het 'n lewende hoop op iets wat onverganklik is, wat nie kan vergaan nie, 'n erfenis. Terselfdertyd sê Petrus vir hierdie gemeentes, dis onbesmet, hulle kom met 'n blootstelling aan die Joodse omgewing, die Joodse geloof met sy reinheidswette, waar dit so belangrik was dat iets moet skoon bly, heilig bly, vir die teenwoordigheid van die Here, om in die teenwoordigheid van die Here te kom. En dat Petrus hulle verseker oor julle erfenis, hoef julle nie te bekommer nie. Daar is niks wat hierdie erfenis kan besmet nie, kan infekteer nie, wat kan maak dat dit nie heilig is en skoon is om in die teenwoordigheid van God te wees nie. Die derde wat hy sê, is onverwelklik. Dit kan nie verwelk nie. Ons lees in Psalm 103 dat die Here hom soos 'n vader om ontferm oor ons, mense, sy kinders. En ons is soos veldblomme wat oopgaan. En as die woestyn wind daaroor waai, dan is ons plek leeg, dan verskrompel ons. Maar hier word ons verseker van 'n lewende hoop op 'n onverwelklike erfenis. Dit kan nie verlet nie, dit kan nie tot niet gaan nie, dit kan nie dood gaan nie. Wat in die hemel ook vir ons in bewaring gehou word, in die hemel, nie op die aarde nie.
nie deel van hierdie stikkende, gebroken, sondige werkelijkheid, wat verganklik is nie, maar in die hemel. En omdat jylle glo, omdat jy glo, word ook jylle deur die krag van God veilig bewaar vir hierdie saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Broer en sister, hierdie gelowiges het dit gehoor, omdat hulle glo, word nie net hierdie onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis vir hulle bewaar vir een dag nie, maar ook hulle word bewaar in hierdie gevaarlike wêreld met sy bedreigings, met sy vervolging, sy onderdrukking, sy vrese, sy bekommernis. In hierdie wêreld beloof die Here hulle deur die opstanding van Jesus Christus dat hulle kan vashou aan hierdie lewende hoop dat hulle word bewaar tot op die dag dat hulle hierdie toekomstige verlossing, hierdie saligheid wat wag om aan die einde van die tyd geopenbaar te word, om dit in ontvangst te neem. Is dit nie wonderlike, troostvolle woorde nie? Om te weet wat ook al in hierdie lewe gebeur, waaraan jy as 'n gelowige kan vashou, is dat daar vir jou 'n erfenis in die hemel bewaar word. Jy het 'n plek in die hemel by die Here. Jy het ewige lewe ontvang. En daarmee saam die versekering dat jy nie daardie erfenis sal misloop nie, maar dat jy bewaar word tot op die dag dat jy hierdie uiteindelike verlossing, dat dit joune kan word. En daarom kan Petrus in hierdie gedeelte met mense wat swaar kry en pyn ervaar, soveel so dat in vers 8 hulle sê, al het julle hom nie gesien nie, al sien julle hom nie nou nie, aan mense wat voel dat hulle nie die Here nou kan sien nie, aan hulle kan sê dat daar blydskap en vreugde in hierdie lewe moontlik is. Nie net eendag as ons hierdie erfenis om ontvangs neem, maar nou reeds kan ons die Here loof en prys, te midde van alle omstandighede, want ons het 'n lewende hoop, op 'n erfenis wat in bewaring gehou word, maar ook 'n lewende hoop op die wete dat ek en jy bewaar word tot op die dag dat ons daardie erfenis in besit kan neem. Daarom verheug julle hieroor, selfs al is dit nodig dat julle vir 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Al ervaar ons vir dit, en Petrus sê dit so mooi, wat ook al die lyding is, die beproewing in hierdie lewe, dis altyd vir 'n kort tydjie. Die lewe is kort, dit gaan verby, sê die psalm. Dis soos 'n oogwink, 'n skaduwee wat verbygaan. Dis altyd 'n kort tydjie, maar daarna wag 'n ewige lewe saam met die Here. En al is dit nodig dat jy vir 'n kort tydjie in hierdie lewe bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, en daarmee saam sê Petrus, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. En dan gebruik hy die vergelyking van goud en ons geloof, en hy sê, julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan, goud vergaan ons nie, maar binne die groot skema van dinge, as mens die lewe teen die ewige lewe opmeet, is goud verganklik. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan, selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets, en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Die Here het sy eie seun nie gespaar van lyding nie. En daarom sal ons ook kom verwag dat in hierdie lewe sal ons as kinders van die Here ook nie gespaar word van lyding, van beproewing nie. Maar net soos ons deel het aan Christus se lyding, sê Paulus, het ons deel aan sy opstanding. En dit is die krag waarin ons kan vashou. Ons is nie alleen. Ons het 'n lewende hoop op 'n erfenis, op bewaring, op die teenwoordigheid van die Here, die opgestaande lewende Here. Deur hom het ons hierdie nuwe lewe, hierdie hoopvolle lewe. En daarom sê Petrus, deur in hom te glo, al sien julle hom nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Later het Paulus ook gesê, verbly julle in die Here, verbly julle altyd in die Here. Die lewende, opgestaande Here Jesus Christus maak dit vir ons moontlik om nuut te lewe, hoopvol te lewe, met blydskap te lewe, met vreugde te lewe. Al is dit nodig dat ons 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings.
mag jy in die volgende 2 weke van inperking, en ons weet nie wat daarna volg, dit kan langer raak, mag jy heeltyd ervaar die Here weet, die Here weet van jou, die Here weet wat jy deurmaak, maar hierdie Here ontferm hom oor jou. Skenk aan jou 'n nuwe lewe deur die opstanding van sy seun Jesus Christus, 'n lewe vol hoop op 'n onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis. Dit word vir jou in die hemel bewaar. En ook jy word deur die geloof bewaar tot op die dag wat jy daardie uiteindelike verlossing in besit kan neem. Mag dit jou vul met 'n onuitspreeklike en 'n heerlike blydskap. Amen. Lockdown, la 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 la, somewhere. Oh, hallo julle, kijk hier so, dis lockdown, en ek het vir my in die sitkamer, het ek vir my hier so een lekker huisie gebouw met komperse en stoele. Sakkie? Ja? Waar is jy? Ek is in my speciale huisie. Is amper etenstijd? Nog. So gaan het die hele tyd. Ek het nou hierdie vir my gebouw, en Sigrid gesê, ek gaan het weer moet netjies maak, voor ek kan gaan slaap, is net vir 'n rukkie, maar is toch lekker. En toe denk ek, Peter skryf 'n brief van Godse kinders, en hy sê, julle gaan nie die rukkie blijf waar julle is, maar moet nie worry nie. Jesus lewe, en maak jy saak wat verander nie, of het lockdown is, en of het nie lockdown is nie. Jesus lewe toch nog steeds. I'll be playing lockdown, someone, Ons gaan nou saam met van die kinders van ons gemeente, belydenis van ons geloof doen. Kom ons doen dit allemaal saam, hardop. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het. En wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. Wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en in ewige lewe. Lei je versekering, Jesus is my. O, wat vreugde, heerlik en rein. Wedergebore, rein deur sy bloed, smaak ek sy vrede in my gemoed. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Volle versekering, vrede en rus, heerlik van Jesus liefde bewus. Met my geloofsoog opwaarts gehou, rus ek in Jesus, liefde en trou. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Lof wat ek Jesus Jesus sal wees.
vir die wat wil, na die amen wat ons saam met die orrel sing, is daar een getuienis van byna de twee, wat hy ook in die tyd verspreid het. Baie dankie aan François en Fourie wat het vir my aangesteed het. Dit bevestig Petrus' woorde, dat hoe onwaarschijnlijk het ook al is en ondenkbaar, hoe goed het is om hier te midden van zwaar kry van leiding te loof en te prijs. Mag die genade van ons Heer Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees en bly. Amen. Goeiemorgen luisteraars, ja dit is zondag, dag 17 van inperking en ek glo dat op hierdie stadium raak mense baie ongeduldig al en raak dit moeiliker om in hierdie isolatie te bly en ek kan my net indink dat ons al meer en meer bid en smeek dat hierdie tyd moet voorbij gaan. Terwyl ek in Angola in eensame opsluiting verkeer het, 837 dae, het so na so jaar en een half, twee jaar, tydens een van my vrouse besoeke daar, het sy vir my een klein boekie gebring, en die titel van die boekie was Prison to Praise, geskryf deur Merlin Carruthers. Nou, Merlin Carruthers was een kapelaan in die Amerikaanse weermag. En op die voorblad van hierdie boekie was daar een tronkvenster, met een gezicht wat deur die tralies loer. En ek wou nie hierdie boek lees nie. Ek het om daar een kant op die tafelkie laat lee, want ek wil nie lees van iemand in die tronk nie. En so daar maande verby gegaan, dat ek nie aan die boekie geraak het nie. En een dag, toe besluit ek wel, hier lê hy, ek kyk kort in hom vas, hy bly my aandag trek, dis asof die boek met my wil praat. En toe begin lees ek, en in die boekie sê Merlin Carruthers dat jy moet die Heere loof en prijs onder alle omstandighede. Jy moet dankbaar wees, want daar is een rede hoekom sekere goed met jou gebeur. En dit was vir my een baie moeilike konsep. Hoe kan ek die Heere loof en prijs terwyl ek in die tronk sit? Want tot op daai punt het ek elke dag die Heere gesmeek om een einde te maak aan my gevangeniskap, om my huis toe te neem en my te verlos van die situasie waarin ek nie wil wees nie. En Merlin Carruthers sê, jy moet dankbaar wees daaroor. Jy moet die Heere loof en prys onder alle omstandighede, maak nie saak of dit goed gaan met jou en of dit sleg gaan nie. En ek het dit op die proef gaan stel. En ek het besluit wat het ek om te verloor. Na ek elke argument in die boek teenoor Merlin Carruthers gegooi het, oor hoekom ek nie die Here kan loof en prys nie. En het is asof sy stem my uitgedaag het, en gesê het, maar probeer dit net. En toe het ek besluit. Vir die twee jaar of so het ek net gevra. Net gesmeek. Maar niks gegee nie. En toe het ek besluit, ek gaan die Here net loof en prys. En ek het gebid en gesê, Here, dankie dat ek in hierdie tronk is. Ek weet nie hoekom nie. Maar ek loof en prys hier daarvoor.
En uiteindelijk het ek besef, maar het gaan daar oor dat ek nie verstaan wat die Here met mij wil bereik in hierdie tronk nie. Misschien moet ik juist door hierdie dinge gaan, zodat daar iets beters van gaan kom. Maar dan moet ik mos dankbaar wees as daar iets beters van gaan kom. Weet julle mense, 3 maanden nadat ik geen gebed gedoen het, waarin ik iets gevraagd het nie. 3 maanden nadat ik begin het om die Here te loof en prijs, het die tronkdeure in Angola vir my oopgeswaai. Iemand vraagt mij een dag, hy sê, oom Wynand, wat zal jij in jou leven wil uithalen of verander? Toe sê ek vir hom niks nie. Want als ik enige iets uithaal of verander in mijn leven, zal ik niet wees wie en wat ik vandaag is nie. Nou mensen, hoe weet ons dat hierdie inperking als gevolg van die coronavirus is nie oor ons pad gebring om ons een paar goed te leer nie, of om ons voor te bereid vir iets anders nie. Kom ons loof en prijs die Here vir die situasie waarin ons is. Kom ons loof en prijs om en maak sy naam groot, omdat hy weet, beter weet, wat is vir ons goed en wat het ons nodig. Kom van vandag af, loof en prijs ons die Here. Sterkte mense, vat vandag en maak dit 'n dankbaarheidsdag. En drink dan jou kondensmelk koffie.